Goeiemorgen, Dok Matt wat praat. In vroere jaren, toen ik nog een jong man was, was het altijd een baie speciale ding om te kunnen zeggen: ik is die jeugdleier van die gemeente, of die visie jeugdleier, of ik is op die jeugdraad, of ik is die voorzitter van die gemeente, die visievoorzitter, en ik is die tesourier, of ik is die persoon wat die secretaris van die gemeente is. En dan was dat vir jou ding wat jou op trots was, en jy het met trots en met lust gedoen en met ijver, want jy het vir die koning gewerk, jy het iets vir hom gedoen. En nou vandagse tyd is het so gesikkel om net iemand te kry om iets vir die Here te doen. Sou iemand iets vir die Here doen, is het met, ach, as ek moet, as ek die tyd het, ek sal moet tyd maak daarvoor, asof ons nie meer tyd het vir die dinge van die Here nie. Ek wil vanoggend vir u bemoedig, daar waar jy is in die gemeente, daar waar jy is in die gemeenskap, raak betrokke met die dinge van die Here. Ons is groot, arbeiders is min, raak betrokke in die akker en die wingerde van die Here en begin werk vir die koning van konings. Al is het hoe klein en al is het vir jou baie gering, doen iets vir Jezus, zodat sy koninkryk kan bevorder word. Moet nie dat ons net achteroor sit en sekere dinge rondom ons laat gebeur of wacht tot het gebeur nie, maar laat jij dit gebeur, maak jij een verskil, begin jij iets positiefs doen in die werke van die Here. Herlewingsgroete.